Hi Graad 8, baie welkom by vandag se klasie. Dis vandag Maandag die um, 8de Junie al. Nou uh, ons is nou al besig met week 8 of ons begin vandag met die 8de week van um, online klasse. So voordat ons aangaan met vandag se klas gaan ons eers oefening 24.5 merk. So kom ons beweeg sommer gou-gou soontoe. Toe so, hier is ons nou oefening 24.5. Ek het 'n kartesiese vlak gaan teken en Tutterif my gesê ek moet nommer A B C gaan stip en 'n om 'n driehoek maak. So nou het ek A B C gaan stip en 'n om 'n driehoek gemaak. Tutter het gesê daai selfde driehoek. Het ek net my foonkramp gegae te fokus. Ekskuus julle. So dit ek nou A B C gaan stip en hom geteken. Toe sê hulle vir my ek moet daai driehoek vat en hom in die x-as gaan um, weerspieël. So dis dan wat ek doen is B is dan in die onderkant, so ek gaan B boontoe vat. Sy x-se tekens bly dieselfde, sy y-se tekens verander. Dan gaan ek C vat. C was bo gewees, so C gaan onder toeskuif. Na C een toe, x-se teken bly dieselfde, maar y-se teken verander. Dieselfde dan met A. A is onder, so ek gaan hom boontoe vat. X se teken dan dieselfde, maar Y se teken vir ander en dan verbind ek net die driehoek. Toe ter by twee van ons gevra ons moet dieselfde driehoek vat en ons moet hom in die Y-as gaan weerspieël. Nou jou Y-as is dan jou vertikale as. So van regs gaan aan links toe. My ehm um, Y se tekens bly dieselfde, maar my X verander van links na reg of van ja van regs na links toe. Nou onthou ek noem hom nou B2 en C2 want hierdie een wat hier bo is is B1 en A1 en C1 en hierdie een is die oorspronklike een wat ABC is. So weer eers ehm y se tekens bly dieselfde maar x se tekens verander en dan hier in die onderkant weer y se tekens bly dieselfde en x se teken verander. En dan verbind ek hom en dit is dan nommer 1 se so antwoordjie wat ek klaar dan gedoen het. So dit is hoe nommer 1 moet gelyk het. Onthou nou, hierdie is al 'n bietjie van 'n vangplek. Jy moet onthou, as jy in jou x-as gaan weer spieël, as hy bo is, moet jy hom onder toe dan weer spieël. As hy onder was, moet jy hom boen toe weer spieël. So dan beweeg ons hier dan na nommer 2 toe dat ek kom ook net weer mooi kry dat hy gaan 'n mooi um fokus. Jy sal sien ons het begin met D E F hier aan die onderkant. En dan het hulle vir jou gevra by nommer 1, jy moet hom in jou x-as gaan gaan ehm um, weerspieël. So hy gaan van onder na bo toe. So weereens my x-se teken bly dieselfde maar my y verander. My x-se teken bly dieselfde maar my y-se teken verander. X-se teken bly dieselfde maar y-se teken verander. Nou moet ek hom dieselfde driehoek vat en hom gaan weerspieël in my y-as. So weereens as ek hom nou in my y-as is dit van links na regs. So my Y se teken bly nou dieselfde maar my X se teken verander. My Y se teken bly dieselfde maar X se teken verander en my Y se teken bly dieselfde maar my X se teken verander. En onthou ek het hom dan nou 1. Hierso het ek hom DEF genoem en hierdie is dan D1, E1 en F1 en hierdie is dan F2, E2 en D2. Allekom ek twee strepe is dan net daai twee streepies wat jy moet onthou. So dit is dan nou nommer 2 se antwoorde. So jou ehm nommer 2 sal dan gelyk het. Dan skryf ons aan na nommer 3. Nou nommer 3 lyk like, verskriklik te mekaar. Jy sô sien hier is hulle so 'n bo oor mekaar geteken en alles. Nou kom ons begin by die ehm um, begin. Dis dan nou GH en K wat dan hierse gewees het GH en K. So dit is my oorspronklike een GH en K. Toe vra hulle vir jou, jy moet hom eerste in die x-as gaan weerspieël. So dis van bo na onder, nou onthou. Hierdie een is bo, so hy skuif onder toe. Hierdie een is onder, so hy skuif boontoe en hierdie een is dan nou bo, so hy skuif ondertoe. OK. So kom ons al wat ons doen is ons gaan net die koördinate reflekteer. Ehm uh, my omdat ek om in die x-as gaan reflekteer, bly my x se teken dieselfde, maar my y se teken verander. Hier bly my x dieselfde, maar my y se teken verander. Hier bly dan x dieselfde, maar my y se teken verander. Kyk, so dis dan jou nuwe een, dis dan K1H1 en G1. Dan vra hulle vir ons nou moet ons by GHK se nommer 1 dan moet ons daai driehoek vat en hom in my y-as gaan weerspieël. So hulle vra vir ons ons met die tweede driehoek gaan vat en hom gaan weerspieël. So weer eens, daai sou hy aan die linkerkant sy so gaan regs gaan. Nou hierdie punt is reg, so hy gaan links gaan. Hierdie punt is dan so ons begin by hierdie punt, hy's links, so hy gaan regs gaan en hierdie punt is links, so hy gaan regs gaan, so gaan, gaan. En dit is dan hoe nommer 3 moes gelyk het. Hulle is sommer so boel oor mekaar. Ek weet dit lyk like dan eintlik baie die mekaar, maar as jy elke punt gedoen het, so wat ek jou verduidelik, het, is dit eintlik regtig maklik. Jy mag jou driehoeke gaan highlight met ander kleure as jy dink dis makliker. Dan beweeg ons hier na 4 toe. Nommer 4A was dan A en D, nommer 4 nog steeds by A, B en C, E en H, K en N, L en O, P en V, R en U en S en T. Dan nommer 4B is dit A en R, B en S, C en T, D en U, E en V en H en P, K en L en N en O. Dan gaan ons af na nommer C toe. Nou weer een het hulle hier vir ons twee opsies gegee. So by nommer C moes jy F en Q gedoen het. So van F na Q toe is die verplasing 12 eenhede na regs 6 eenhede op. Van Q na F toe is die verplasing 12 eenhede na links en 6 eenhede af. Dan E na J is dan van U na J toesie verplasing 4 eenhede na regs en 3 eenhede af. Van J na U toe is die verplasing 4 eenhede na links en 3 eenhede op. Dan G is dit dan van G na M is die verplasing 13 eenhede na regs en 6 eenhede af. Goed, dan van M tot G is die verplasing 13 eenhede na links en 6 eenhede op. L en O is dan van L tot O is die verplassing 15 eenhede op, van O na L is die verplassing 15 eenhede af. Van K na N is dit van K tot N is die verplassing 15 eenhede op en van N tot K is die verplassing 15 eenhede af. Dan D wat jy kon gesê het is opsie 1 is A tot D is die spieeling in die X-as, D tot E is die spieeling in die Y-as. I tot A is spieeling in die X-as en R tot A is spieeling in die Y en die Y-as. Dan opsie 2, as nou, jy kan enige een van die twee gedoen het, A tot R is dan in die Y-as, R tot I is in die X-as, I tot D is in die Y-as en D tot A is in die X-as spieeling. Dan by nommer E sal jy sien is jou antwoord A D R I B C S T E O P V I E F Q G M en K L N O. So dit was dan nou oefening 24.5. Dan vir vandag gaan ons met hersiening begin met tema 1. So wat ons nou gaan doen is al die hoofstukke wat ons gedoen het, klaar gedoen het, gaan ons begin met hersiening. So wat ek gaan doen is ek gaan vir jou hersieningsoefening verduidelik en dan gaan jy die hersieningsoefening vir elke periode doen wat ons dan nou ehm um, het. So ek gaan die hersieningsoefening vir jou verduidelik en ek sal hom mooi afneem vir jou en op die groepie stuur dat jy mooi rustig self daarna kan kyk. So kom ons begin dan nou met hersiening ehm um, oefening 1, se so tema 1, se so oefeningie wat ons gaan doen vir vandag en wat dan moet klaar wees vir môre. So hierdie is dan nou tema 1 teken werkblad 1. So ek ek sê nou mooi jy gaan jou naam neer skryf en dit gaan jy alles moet gaan doen op 'n lyntjies papier of in jou boek. So jy gaan net aangaan in jou boek jy gaan die datum skryf en nou opskrif gaan wees hersiening tema 1. So nommer 1 wat ons daar gaan sê is dat jy sê jy skryf hierdie getalle volgorde van kleinste tot die grootste. So hierdie rytjie gaan jy van klein na groot gaan rangskik. Nommer 2, skryf jy die getalle in volgorde van grootste tot kleinste. Jy gaan aan die grootste getal eers skryf en dan afbeweeg tot die kleinste getal. Dan by nommer 3 gee die grootste getal in elke paar. So jy gaan nou vir my sê watter een van hierdie twee is dan nou die grootste. Daai eenetjie of daai eenetjie, jy gaan jou groter as en kleiner as tekentjie gebruik, jou padman tekentjie. Nommer 4 weer eens dieselfde, ek gaan 'n padman tekentjie gebruik. Dan by nommer 5 sê hulle vir jou rond hierdie getalle af tot die naaste 10000. Nou onthou as ons getalle afrond tot die naaste 10000 is ons 10000 08 in hierdie geval. So dis 08728. So 1 gaan jy los en dan gaan jy vir my sê wat is die volgende getal as jy moet gaan afrond. Dan by nommer 6 is dit lekker maklik. Dis net goedjies wat jy moet bereken. Jy het nou gesien C het baie naby afgerond, so hierdie is dan 782 + 415 en dan is C 'n nuwe som asseblief. Onthou in hierdie goedjies gaan jy nou jou volgorde van virge, of jou volgorde van bewerkings gebruik. Dan is 7 weer eens 'n een meulsommetjie wat jy gaan doen. 8 gaan jy sê of dit waar of onwaar is. Nee, gaan hierdie faktore skryf nou. Onthou nou, jy moet onthou wat is 'n faktor en 'n veelvoud. Faktore is wat hulle er in kan deel sonder 'n res. So die faktore van 5 gaan wees 1 en 5. En dan veelvoude is tafels. So as ek vir jou sê wat se veelvoude van 4 is, dis dit 4, 8, 12, 16 ensovoorts. En dan nommer 10 verdeel hierdie getalle in die gegeewe verhouding. So jy moet hom net gaan verdeel. Dit is dan nou 'n bietjie verhouding werk wat jy gedoen het in tema 1. So as jy onseker is oor goedjies, gaan weer deur tema 1 en dan gaan jy nou tema 1 vir my doen. Sy so hersien sy so oefeningie wat ek gaan afneem. Sy so, wat ek gaan doen is ek gaan daai werkkaartjie mooi vir jou afneem en jy gaan hierdie werkkaart in jou boek voltooi. So ek sal hierdie werkkaart vir jou mooi afneem, want ek nou saam so met jou deur gaan het en jy gaan hom in jou boek voltooi. So hierdie is dan nou jou tema 1 se teken werkblad A. Jy gaan hierdie werk voltooi in jou boek en jy gaan sê dit is hersieningswerk. So jy gaan dit voltooi in jou boek en dit is dan hersieningswerk. So vir vandag is dit jou huiswerkies. Sterkte graad 8, sien jou môre, dan gaan ons hierdie werkkaart merk.